verwonder my altyd in vandag se motors. Daarom na, maklik om hulle aan die loop te kry. Jy draai die sleutel, jy trap die klits, jy los die klots. Ach, my jong daar was het skoen anders. Toe dus moes nog maar die perlmotors gery. Om in die loop te kry was amper erger as om 2 steeksmuile voor 'n kapkar in te span. Heel eerste moes jy immer kookwater in sy gorrelgat afkry om sy binnengoed warm te maak. En jy moet geduldig wees want om sy afwerings van kookwater warm te kry vir hom is moet hy. En is nou nie net vir binnengoed warm. Daar is nog baie anderste dinge wat jy moet doen voor die motor sal loop, kyk nou. En naai daar was daar nie een petrolpomp om elke draai nie. Ons het ons petrol by die blik gekoop en jy moest nou mooi meet en pas om die blik petrol wat jy saam met jou looper te loop. So as jy nou saadra morgen daar toe wil rij en die blik voel so licht soos hy nou voel, dan raak jy al klaar onrustig. Want die perlmotors en petroltank het moest onder die voorste sitplekkie die ek het sit. En as jy rimhoogte uitrij en as jy genoeg petrol in die tank nie, dan jy het nie probleme. Maar jy het liefers nie nou daaraan gedink. Nou, jy moet nou eers weet of jy jou motor in die loop gaan kry en nou, voor dit kan gebeure, moet jy nog baie dinge doen. Kijk nou, die perlmotors het moest nou nie soos vandagse motors een diepstik gehad om vir jou te sê of hy nog olie in het. Nou, daar is net een manier om te kyk of hy nog genoeg olie in het. Jy moest onder sy pens in kruip, maar jy moet nou mooi onthou. Daai dag het ek eerder opgedood voor ek sonder een wit imp en een wit broek op die dorp aankom. Maar jy moet inkruip en as die olie by jou kraantje onder die ingie uitloop, is hy nog recht vir die langpad. Die olie is reg, maar jy is nog ver van rij af. Jy sien, die olie in die rekkas is mis vroeg morgen so thuis as gauw stroop wintersmorgen. Hy so thuis, laat mekaar die engine doodtrek as jy begin een slinger draai. So wat jy nou doen is jy domkraag die een achterwiel op en dan kom die motor sy hele afwerings mos nou saam draai as jy begin slinger draai. Ons ou boer het ook maar gauw slim geraak met die motors van haar jaar. Die meeste van die tyd het jy net hier begin haastig geraak en met hierdie motors moet jy nooit haastig geraak nie. Nou kom trek jy om uit rat uit sê. Jy skakel om aan en jy trek sy snorbaarde recht. Dan maak jy die onionkap op en jy maak nou seker dat die onion nog sit waar hy moet sit. En of al die draaijies en die voeters en behoorlik vast is. Nou kom bytjie sy stert. As jy gelukkig is aan vadde hy motor maar die eerste plik maar hy vrek weer. En jy plik hem weer. En hy brul en hy kom vir jou en weer hem vrek die nieuwe aan huis deur. Jy sien, jy was alweer te haastig. Jy het vergeet om een baksteen voor die ander achterwiel te sit nou. So nou dom krijg jy die een achterwiel weer op. En jy gee jouself genoeg kans om oor die skrik te kom, voor jy weer sy startloop buit sê. Maar wat, een pluk en hy brul en jy moet hol om sy snorbare te kom rechtstel. Nou is jy amper op pad en jy moet lelijk boon staan om al jou maken te maak, want vroeg morgen is hierdie motorkar sy ingeen meer lis om te vrek as om te loop en hy staat en bewes as een hond wat nat gereend het. Hy skop jou vrachtag, jou witbroek ook nog vol sand. Maar hy loop en jy weet mos nou die petrol is min rimhoog te lef voor, so daar is nie tyd om te mors nie. So jy druk maar vinnig rug jou cheese cutter op jou oor en jy klim weer in jou blazerkie in. En hy daar een motor gehad het, was jy nogal daar nog gesteld oor hoe jy nou lyk as jy op die dorp aankom, sê jy.
over ruimhoogte vat, dan kom naar duisende voet. Die motor se keel gaat trek toe en hy hoes is 'n April lammetjie wat nat gerend het, maar ek ken mos nou vir hom so. Hy noem maar dat die swaai hom om so dat die bietjie pedal in die tank afdraan en aan die engine toe kan loop. Skop breek en jy keer nou net dat hy nou nie vrek nie. Jy werk sy snorbaarde en net sy keel begin skoon raak en skop jy hom in rejaan. En jy begin achteruit teen die bult uit ry. So ry jy achteruit teen elke bult op tot jy sy pens op die dorp weer vol petrol kies kan opgooi. Wie sê jy? En nou gaan ek en Aris sorg dat ons voor die kassie kom om te kyk wat op Fynbos gebeur.